Julle onthou seker dat Pokkel dit reg gekry het om Rakker te red. Daarna het hy Tant Leni help vlug. Uiteindelik sy vriendin en het hom selfs voor die ander eekhorinkies gesoen. Pokkel, word wakker jong. Word wakker ou laatslaper. Ek is vreeslik vaak. Nog 'n bietjie slaap, ek sal later op. Dis so lekker oggend toe ons sal gaan neetjies optel. Later, Rakker, sommer baie later. Ek kan nie eers my oë oop kry nie. Jou slaapkout. Ah, Eina! Dis laag en gemeen om iemand se ster te byt en dit nogal terwyl hy slaap. Jy het beloof om met my te speel. Ek weet ek het beloof, ek slaap net nog eers 'n bietjie. En dan kan ons gaan speel. Hey, wat is nou aan die gang? Dis wat gebeur het ek alleen moet speel. Eina, hou op, Rakker! Ek sal nie ophou nie. Karnalie, ek het jou gesê jy moet ophou. Waar gaan ek nou weer 'n nuwe dag kry, hè? Oh, as ek jou darm nou in die hande kry. Onthou anders is nou my. Jou haar is reg, want jy moet elke dag Jy kan my nie vang nie. Jy kan my nie vang nie. Ek jou 'n les leer. Mami, As ek met jou klaar is, dan gaan daar net 'n paar stukkies wol Dit oorbly. was glad nie my skuld gewees nie. Pokkel en Rakker het my afgestamp. En hoe kry hulle dit nog reg? Ek het afgeval toe hulle oor my gehardloop het. Dis nou daarom eens te erg. Ja, daai twee raak regtig voor op die wa. Maar ek sal hulle sommer dadelik gaan reg sien. Wag net. Jy bly hier. Ja, hoekom hou jy my sterk vas? Nou moet ek nie wil hê jy moet hulle 'n loesing gee nie. En ek voel ons moet begin keer voor die Pokkel te Astrand 'n groot meneer raak. Ag gee hom 'n kans. Ons het hom lank genoeg sleg behandel. Jou Pokkel kus. Dit was my kop gewees. So. Nee, jy gaan dink dis 'n kolfkoot, né? Jy dink jy's rasser as ek nie. Ek is baie rasser as jy. Kyk net hoe lekker speel jou tweetjies, Tante Leni. Te oulik. Ek is bly hulle mag nou met mekaar speel. Ag, ek bly nooit lank kwaad nie. Ek trek julle twee kereltjies nou oor my skoot. Ek bedoel dit natuurlik nie ernstig nie. Maar my kop is 'n bietjie seer. Ag, so 'n netjie maak tog nie seer nie. Eina, sjoe. Het die ou neetjie jou dan seer gemaak, my liefie? Maar solank die tweetjies hulle speletjie geniet. Hulle is besig om vreeslik te mors, soos jy kan sien. Ja, maar dis nie so erg nie. Dink jy ons moet dit toelaat? Tante het nie eintlik 'n keuse nie. Oh, Dis nou meer as genoeg, julle twee vaabonde. nee, dis reg. Dis goed dat ons spore gemaak het. Gaan ons nou akker soek. Hoor daar, wat is dit? Dis donder weer in die lug wat so rammel. Donder weer. Moenie sê jy's bang nie. Nee, ek is nie. As jy by my is, is ek nooit bang nie, Pokkel. Dis baie slim van jou want ek jag die donder weer sommer weg. Is jy regtig? Ja, maar ek dink jy moet nou liewer huis toe gaan want dit gaan nou baie hard begin reën. Maar ons wou dan nog akker toe. Ons sal môre soek. Die akker sal nie wegloop nie. Daar gaan ek nou huis toe. Tata, Pokkel. Tata Rakker sê groete vir jou mamma. Dit lyk vir my na 'n wolkbreek. Ek dink is net 'n donderbui, dit sal gou ophou. Ek hoop jy's reg, anders gaan al ons kossies mif. As ons droë mos tussen die akkers en die neute pak, sal hulle nie mif nie. Nou, ek is bang vir die blits. Moenie so te kere gaan nie, jy's nie meer 'n baba nie. Ek is bang vir die blits en die donder weer. Dit is amper net so erg as om pak te Jy het kry. daar baie lank pak gekry. Maar ek onthou tog baie goed. Dink 'n bietjie hoe die arme Pokkel nou moet voel. Hoekom het ek 'n hond dan? Hy sit stoksiel alleen in daardie dooie boom en die weerlig tref dikwels sulke hoë bome. Ek gooi tog in sy huis het nie eers meer 'n dak nie. Dit is nou vir jou te sê. As dit nie binnekort ophou reën nie, sal ek my ou skoen kan gebruik om in te bad. Ah! Die blits moet nou nog net my ou huisie raakslaan. Ag, toe ek is nie so 'n ou papbroek soos Rakker wat bang is vir 'n bietjie weerlig nie. O, maar hierdie donder weer is iets verskrikliks, maar ek is nie bang vir 'n bietjie weerlig nie. Ah, o, toe, daar is dit weer, daar is dit weer, daar is dit weer. Die bytjie het toe baie vinnig verbygetrek. Daar was een keer so 'n harde slag, ek is seker die blits het iets hier naby getrek. Jy was seker doodbang. Nee, wat? Ek was glad nie bang nie. Ek dink jy bak nou 'n kluitjie by jou rakkertjie. Pokkel en mos toe aan die ander kant. 'n Blits het sy boom raak geslaan. Wonderlik, ek hoop nie dis waar nie. Dit lyk regtig waar of hy nie meer leef nie. Ai, hoe miskien het hy net flou geword. Pokkel, Pokkel. Pokkel. Pokkel, antwoord my. Dankie tog, hy kom by. Oh. Wat het nou met my gebeur? 'n Blits het jou boom raak geslaan en jy het seker toe maar uit die nes uitgeval. O, nou onthou ek, my heerlike nes. Oh, alles is weg. Oh, nou het ek alweer nie 'n plekkie om te bly nie. Hy het nie meer 'n dak oor sy kop nie en die winter is net om die draai. Fooi tog. Moenie so moed verlore lyk nie. Jy moet eenvoudig 'n nuwe nes soek. As jy wil, sal ek jou help. Maar ek is moed verlore want alles loop dan net altyd skeef. Jy behoort dankbaar te wees dat jy niks oorgekom het nie, Pokkel. Ja, is waar. Maar dink julle miskien dis vir my lekker om elke liewe week 'n ander huisie te loop en soek? Weet een van julle nie toevallig van 'n leë huis hier ergens nie? Ongelukkig. Leë huisies is mos skaars. Ag, wat op aarde gaan van my word? Pokkel, wonderlike nuus. Of jy dit nou wil glo of nie, Pokkel, ons het vir jou 'n nuwe blyplek gekry. Ja, dis regtig 'n eerste klas blyplek. O, dis wonderlik. Waar is die plek? Sommer daarna by ons. Net 5 spronge van ons af. Hoera! Hier is jou nuwe huisie, Pokkel. Hy regtig. Dis 'n pragtige huisie, julle. Al 5 minute gelede het jy nog vreeslik gekla. Ek weet. Sy vorige huis kan nie kers vashou by die een. Ek wens amper die blits slaan my huis ook raak. Ek het nou net aan iets gedink. Wat is dit? As ek hier kom bly, is ek baie naby julle. Is julle seker julle gee nie om nie? Hoekom sou ons omgee as jy naby ons bly, Pokkel? Jy's darm nou een van ons. Bedoel tante dit regtig? Maar natuurlik, skat. Het tante Leni al ooit vir iemand gejok? Tante is 'n dierbare tante, tante As ek Leni. net dink hoe swaar ek die lewe vir jou gemaak het. Dis waar wat tante Leni gesê het. Nou dat ons almal Pokkel se vriende is, moet hy naby ons bly. Hoor, dis 'n uitgemaakte saak dat jy vandag nog intrek, Pokkel. Ek sal baie dankie. Ons sal jou help om jou bed hierin te dra. Ja, ja. Amper is hy vandag vir die tweede keer flou. Nou ja, soos julle almal weet, het Pokkel gistermiddag hier by ons in die Nonnebos ingetrek. En geagte dames en here, alhoewel hy soms effens astrant is, is hy ook 'n slim en 'n dapper eekhoorntjie. Pokkel is inderdaad, wat wou ek weer sê? Geagte dames en here, Pokkel is uiteraard, ag, dit lyk my ek het nou vergeet wat ek wou gesê het, ja. Miskien kan ons jou help onthou as ons net weet wat jy wou gesê het. Iemand wat nie kan praat nie, moet liewer nie probeer. Maar julle stil bly en luister. Geagte dames en here, Jy het dit al gesê, lyk my jy het vasgehak, oom. Ja, gaan voort. Om op te som. Aangesien Pokkel nou ons vriend is, het ek gedink ons moet die gebeurtenis op 'n ordentlike manier vier. En dit beteken dat ons 'n partytjie ter ere van ons nuwe vriend gaan gee. Hoe voel julle daaroor? Ai, 'n partytjie spesiaal vir my. Ja, is dit nie 'n wonderlike plan nie? Solank daar genoeg te ete is. Ek stem daarteen. Waarteen stem jy? Ek stem daarteen dat ons nie partytjie hou. Dan stem jy tog vir die partytjie, né? Dis seker. Ek sal sorg dat daar genoeg kos vir almal is. Oh, ek hoop dat haselneute. Wil julle al hierdie moeite doen net omdat ek hier by julle ingetrek het? Is jy nie bly nie, Pokkel? Kan jy nie sien hoe watertand is ek nie? Nou goed, dan stem ons almal saam. Ons gaan 4 uur môre middag almal 'n partytjie hou. 'n Partytjie ter ere van my. Dames en here, vriende, dit is vir my 'n groot voorreg en 'n eer dat die inwoners my Wat 'n ongeluk het nou op my kop gevang en Ek het gedink iemand het my met 'n knippel oor die kop geslaan. Nonne. Ai, Pokkel, het jy op ons gevang? Bly jy dan nou hier? Ja, ek het gistermiddag in die Nonnebos ingetrek en môre middag gaan die ander eekhoorns 'n groot partytjie net vir my gee. Het ek reg gehoor, hulle gaan partytjie hou? Ons is mos dol oor Hoe partytjies. wonderlik, dan moet julle partytjie toe kom as julle nie besig is nie. Hy het ons uitgenooi, né? Dis wat hy gesê het. En ons is nie te besig nie. Nie vir partytjies nie. Nou reg. Nou is partytjies. As kyk die son op, as kyk die maan, ons dans altyd die rotte goed saam. As kyk die son op, as kyk die maan, ons dans altyd so lekker saam. O ja, as kyk die son op, as kyk die maan, ons twee dans altyd die rotte goed saam. Goeiemôre mevrou Houtkapper. Hallo, is niemand tuis nie? Skop jy alweer 'n ongevraagde lawaai op? Het jy nie my siel al genoeg versondig nie? Mevrou, asseblief, jy verstaan my verkeerd. Ek wil jou maar net kom uitnooi na my partytjie toe môre middag om 4 uur. Partytjie, Pokkel. Ja, 4 uur môre middag. Partytjie, dit laat my terugdink aan die partytjies van my jeug. Hoe dikwels het ek en die jong meneer Houtkapper nie 'n duet gesing. Hoe sê, 'n partytjie? Ja, 4 uur môre middag As was ek dit nie mis het nie, wil jy my na die partytjie toe uitnooi? O, ek sal bly wees as jy kan kom. Ja, dit spyt my, maar ek sal dit nie kan bywoon nie. Ek het regtig gewens jy sou kon kom. Ek het nog bondels en bondels wasgoed. Dit gaan lank vat om alles skoon te kry. Dis 'n groot Ag, dit is nie teleurstelling. so verskriklik nie. Al kan ek nie na jou partytjie toe kom nie, kan ek jou 'n geskenk gee. O, wat gaan jy my gee? Ek het opgemerk dat jy van vis hou en daarom gee ek jou nou hierdie vispresent. Baie dankie, dis regtig gaaf van jou. O, so. Hulle het jou uiteindelik as een van hulle aanvaar, né, Pokkel? Ja, en hulle gaan selfs 'n partytjie vir my gee. Sal jy ook partytjie toe kom om Oe? Partytjie toe. Ja. Jy moet tog asseblief ook kom om Oe. Jy's my oudste vriend hier in die woud. Ja, dis waar, Pokkel. Dankie vir die uitnodiging. Ek sal kom. Ek is so bly om Oe. Jy moet net nie vergeet nie, hoor. Vergewe my, Pokkel. Dit was 'n wit leentjie. Ek wil natuurlik graag na jou partytjie toe kom, maar wat sal jou ander gaste sê as ek daar opdaag? 'n Uil is nie juis 'n gepaste gas om by 'n eekhoringpartytjie op te daag nie. Die arme goed sal hulle boeglam skrik, maar ek sal nogtans baie graag wil gaan. my 'n groot genot om saam met julle partytjie te vier. My hartlikste gelukwense aan ons nuwe intrekker. Dankie Spitsoor, maar wie het jou nog 'n partytjie toe genooi? Ek dink elke partytjie het 'n stralende middelpunt nodig en wie anders in die woud pas beter in die rol as juis ek. Juffrou Soentjie lyk tog te oulik. Oh nee. Ek wens jou alles van die beste. Dankie mevrou Houtkapper, ek is so bly u het hier uitgekom. Ek kan tog nie wegbly van so 'n fees nie. Ag, dit herinner my so aan my jeug. Dankie dat jy my uitgenooi het. Hier is ek. Ek is ook hier. Dankie vir die uitnodiging. Ek is so bly om julle tweeetjies hier te sien. Alle mapsticks. Sien jy wat ek sien, Nen? Ek sien dit nog. Dis nou se feesmaal moet lyk. My mond water behoorlik. Geagte gaste, ek wil julle almal wat na ons partytjie toe gekom het van harte bedank. Soos julle weet, bly Pokkel nou hier by ons in die Nonnebos en dit is juist oor hierdie rede waarom ons by mekaar gekom het. Wat gaan nou daar? Ek sulke ongemanierde vrake daarom. Dadelik begin saam eet, Tante Leni. Moenie alles opeet nie. Ek wil ook hê, ek wil ook hê. Maar praat, ek gaan nou. Dames en here. Stilte asseblief, ek is nog nie klaar nie. Dit lyk my ek moet liewer begin eet terwyl daar nog iets oor is. 7, 8, 9. Mama, mag ek ook 'n stukkie kry? Jy mag maar 'n hele neut kry, my liefie. Ja, ek sien of daar vir my ook 'n lekker netjie is. Oh, nie 'n enkele wurm nie, dis nou jou te sê. Genade. En hy maak altyd asof hy iets wat wonders is. Oh, daar bo in die boom sit 'n uil. Dan het hy toe gekom. Kom gerus af hier na ons toe, oom Oe. Nee, wag! Bly hier, asseblief. Stop julle hoef nie niks te hardloop nie. Oom Oe sal julle regtig nie seermaak nie. Dit was dan so 'n lekker partytjie. Ek is jammer, my vriendjie. Ek het so iets eintlik verwag. Nee, wag op oom, moenie wegvlieg nie. Huh? Nee. Hoekom wil jy dan wegvlieg, oom Oe? Dit was nie jou skuld nie. Daar's niks aan te doen nie. Hulle is almal bang vir my. En dit laat jou treurig voel, nie? Ag, ek is al gewoond daaraan, Pokkel. Maar ek wil jou nie teleurstel nie, my vriendjie. Ek wil net 'n paar minute lank jou partytjie bywoon. Ek is vreeslik bly dat jy gekom het, oom Oe. Ek het jou partytjie verongeluk. Ek besef nou ek moes liewer by die huis gebly het. Albei van ons het sekere les hieruit geleer, né, my vriendjie? Ek wens jou alles van die beste toe in jou nuwe tuiste. Totsiens. Oom Oe, oom Oe. Hoop jy het hom vererg nie. Dit was nou 'n baie slim set van jou en jou uilvriend. Hy wou sommer die hele spul van ons gelyk opgevreet het, né? Oh, dis nie waar nie, ons sou niemand seer gemaak het nie. En verwag jy ons moet so niks nuts en rondloper soos jy glo? My partytjie. Ek het nooit gedink dit sou so eindig nie. Oh, kyk daar! Julle is dan nog almal hier. Jy het gedink die partytjie is verby, né? Nee, ons gaan nou eers begin feesvier. Wil julle vir my sê die partytjie is nie verby nie? Natuurlik nie. Is net jammer jou vriend het weggevlieg. Ja, Pokkel, solank jy by ons is, is ons nie bang vir die ou uil nie. Jy moes ons net voor die tyd gewaarsku het, Pokkel. Ja, die verrassing was net 'n bietjie te skielik. Almal saam, 1, 2, 3. Welkom by ons, Dr. Bos. Welkom by ons, Dr. Bos. Welkom by ons, Dr. Bos. Baie dankie, vriende, baie dankie. Val maar weg, ek is seker julle het almal 'n goeie eetlus. Kyk net daar. Wat is is nou verkeerd? Jy wil tog een van ons wees, nie waar nie? Ja, natuurlik wil ek graag soos julle wees. Hoe kan jy so 'n ding eet? 'n Boenop ruik dit ook so verskriklik sleg. Maar dit smaak vorentoe, rooi bens. Wil jy 'n stukkie proe? Nee, dankie. Jy kan elke krieseltjie self op. Die partytjie is 'n reuse sukses, hoewel Pokkel hom nog steeds af en toe soos 'n kat gedra. Die ander eekhorinkies het vreeslik vir sy vismaaltyd gegril. Ai, sal Pokkel ooit 'n regte eekhorinkie word? Volgende keer kry die eekhorings met 'n baie groter probleem te doen. 'n Nuwe jakkals kom sluip in die woud rond. Omdat daar so baie jong eekhorinkies is wat niks van die gevare van die woud weet nie, besluit Grysbaard om 'n skool te stig. Pokkel en Rakker is ongelukkig nie flikse leerlinge nie. Pokkel is allesbehalwe dom, maar hy verkies om vir Felix te karnuffel in plaas van om mooi stil op sy skoolbank te sit.